Ons toetrede lied is gesang 159 vers 1 en 2. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, en dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van gesang 334, vers 1, 2, 3 en 4.
Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sonde, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing Gesang 207 vers 1 waarna u weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie.
Kom ons sing gesang 284, vers 1, 2 en 3. Gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons skriflesing kom uit 2 gedeeltes uit die Ou Testament. Die eerste gedeelte kom uit Psalm 50, vers 7 tot 15, en dan uit die boek Deuteronomium, hoofstuk 11, vers 8 tot 15. Luister, my volk, ek wil my saak stel. Ek wil teen jou getuig, Israel. Ek is God. Ek is jou God. Dit is nie omdat jy nie offer dat ek rekenskap van jou eis nie. Jou brandoffers is immers gedurig voor my. Ek wil geen jong bul uit jou stal hê, of bokke uit jou krale nie. Want al die diere in die bos is myne. Die wild op duisende berge. Ek ken al die voëls van die berge, al wat roer op die veld is myne. Ek sou jou nie vra as ek honger sou kry nie, want die aarde en alles wat daarop is, behoort aan my.
Eet ek miskien die vleis van die bulle wat julle offer? Of drink ek die bloed van bokke? Lof is die offer wat jy aan God moet bring. Betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. Roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy sal my eer. Julle moet alles gehoorsaam wat ek julle vandag beveel, sodat julle sterk kan optree en die land wat julle gaan verower, kan binnegaan en in besit neem. As julle gehoorsaam is, sal julle baie lank bly woon in die land wat die Here met 'n eed beloof het, om aan julle voorvaders en hulle nageslag te gee. Dit is 'n land wat oorloop van melk en honing. Die land wat julle in besit gaan neem, is nie soos Egipte waar julle vandaan kom nie, waar julle saad gesaai het, en wat julle dan met baie moeite nat gelei het, asof dit 'n groentetuin is. Die land wat julle in besit gaan neem, is 'n land met berge en vlaktes, en word nat gemaak met reënwater. Dit is 'n land waarvoor die Here jou God sorg. Van Nuwejaarsdag af tot Oujaarsdag toe hou hy ononderbroke sy oog daaroor. As julle al die gebooie wat ek julle vandag gee, stiptelik gehoorsaam, en die Here julle God liefhet, en dien met hart en siel, sal hy vir julle land sy reën gee op die regte tyd, lente en somerreëns, en julle sal koring, wyn en olie oes. Die Here sal sorg vir groen gras op julle veld vir julle vee, en julle sal oorgenoeg hê om te eet. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel woon, in die naam van U Seun, wat U na ons gestuur het, en onder aandrang van U Heilige Gees, kom ons na U. En ons wag, goeie Heer, dat U tog met die oë op die kruis van U Seun gerig, dat U ons tog daarom net vaderlik sal ontvang. U wat die groot rots en skuilplek
van u kinders oor eeue heen was, wees dit tog vandag ook vir ons. Ons bely, goeie Heer, dat elke dag vanuit die wêreld en van ons elkeen se lewe daar stof en roet op ons siel saampak. Want so maklik laat ons die vensters van ons siel vir die wêreld oop staan. 'n wêreld wat ons besmeer en laat vuil word. En ons besmeer onsself elke dag met soveel onheiligheid en onwaardigheid. Ons bid U, was ons skoon met die bloed van ons verlosser en trek tog vir ons nuwe, mooi, skoon klere aan. En laat ons vir ons rykdom in U koninkryk bymekaar maak. Laat herleef die hoop op U in ons harte, dat ons van krag tot krag kan gaan. Ons lewenspad opgeruimd sal loop, U koninkryk tegemoet. En laat ons almal saam met die psalmdigter opkyk na die berge en uit hart uit besluit dat ons op U alleen wag om hulp. En laat ons saam met die psalmdigter kan sê, U ontvang ons soos eregaste. Hoor tog ons gebed, net op grond van die genade waarmee U ons in Jesus Christus oorlaai het. Net om sy naams ontwil. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 480, die eerste, tweede en derde strofe. Net ek, die Heer, kan skuld vergeef. Keer jou tot my en jy sal lewe.
Here is God. Hy alleen is God. Blaai 'n mens deur die Ou Testament, dan wonder 'n mens of Israel ooit dit werklik in hulle harte hulle eie gemaak het, dat God Here is. In die wêreld waarin hulle geleef het, was daar kwansuis allerhande afgode en bose geeste en swewende voorvadergeeste. Geloof in God. Om dit nie eers te noem nie, geloof in die liefdevolle, sorgsame God was daar nie. En dan kyk ons na Israel se geskiedenis, en dan sien ons dat hulle geskiedenis het op 2 ballingskappe uitgeloop, die Assiriese en die Babyloniese ballingskap, omdat Israel hierdie waarheid, wat eintlik evangelie is, hulle dit net nie deel van hulle lewe kon maak nie. Want die aanklag het ook gekom. My volk loop agter die afgode van die land aan. Die vraag vanoggend is, volgens ons skriflesing, wat is die verskil tussen God en al die ander kwansuise afgode? Kom ons begin eers met 'n greep uit die lewe van Israel. Israel se nuwejaarsdag is so ongeveer in die middel van ons September. En kort na die nuwejaarsdag feesvieringe was dit die groot versoendag. En kort daarna die loofhutte feesdag vir 7 dae lank. Op die 7de dag van die loofhutte feesdag het die hele volk voordat hulle huis toe gaan, almal op die tempelplein bymekaar gekom. En dan het die hoëpriester 'n offer aan die brand gesteek. En dan het die volk met afwagting gestaan en kyk, wat gebeur met hierdie rookwolkolom wat van die offer af opstyg? As hierdie rookkolom neig in die rigting van die ooste, met ander woorde, daar's 'n beweging in die lug vanaf die see, vanuit die weste na die ooste. Dan het die volk begin juig en geweet, hierdie jaar gaan God vir ons reën gee. En dan is almal vreugdevol en vrolik weg by die tempel om terug te gaan huis toe, om hulle lande te gaan beplant en te saai. God sorg. Nou kom Moses, en in Deuteronomium, ons skrifgedeelte, sê hy vir Israel wat die verskil tussen God en die afgode is. En hy tref 'n verskil tussen Egipte en die land Kanaan. Sê hy vir die volk, in Egipte reën dit nie.
Wanneer die Nylrivier sy walle oorstroom, en die Egiptenare en so dan die Israeliete wat ook daar woonagtig was, begin het om hulle landerye aan te lê, was dit 'n groot gewerskaf om hierdie landerye van hulle nat te hou. Hulle moes watervore grou. Ja, hulle moes met emmers, as hulle emmers gehad het, hulle moes met emmers loop en water aandra om hulle koringlande aan die lewe te hou. Soos Moses sê, hulle moes hulle koringlande versorg asof dit groentetuine is. Dis met 'n gewerskaf om iets van jou land af te kry. Maar dan sê hy, in Kanaan reën dit. In Kanaan kom die water vir jou landerye uit die hemel, uit God se hand. In Kanaan kan die Israeliet maar net sy lande besaai en beplant, en dan rustig onder sy druiweprieël gaan sit. Want God self sal sorg dat sy landerye nat is. Israel is 'n vredevolle lewe aangebied in die land van Kanaan. En dit het die inhoud van hulle geloof totaal iets anders gemaak as die wat die kwansyse afgode van hulle lande aanbid het. Met 'n sorgsame en 'n liefdevolle Vader kon Israel ook weet, al kom daar 'n droogte, al tref watter ramp hulle ook al, hulle staan onder die sorg van die liewe Vader. En daarom kon selfs die profeet Habakuk die volgende sê, al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en die veekrale leeg staan, dan nog steeds sal ek in die Here jubel. Die heidene kon dit nie sê nie. Want die heidene se afgode was eintlik die heidene sleggesind. Van die oggend tot die aand moes die heidene rondhardloop en hierdie kwansyse afgode van hulle tevrede hou met offers. Vir hulle afgode pragtige tempels bou. 'n groot personeel van priesters aanhou. Want hulle gode was hulle eintlik sleggesind. Hulle moes heeltyd die gode tevrede hou. Dan dink 'n mens aan die woorde van God met die 10 gebooie. Ek is die Here jou God, wat jou uit die slawehok van Egipte bevry het. En daarom moet jy leef volgens my gebooie. By die afgode is dit die teenoorgestelde. Werk, bring offers, anders is dit julle einde. Israel het 'n Sabbatdag gehad. En die Sabbatdag vir Israel is ingestel as 'n rusdag. 'n Dag waarop die Israeliet nie hoef te gewerk het nie.
en nogtans genoeg op sy tafel gehad het om mee versadig te word. En daarom was die teken van die Sabbat vir die Israeliet dat God sorg. Die heidene het ook 'n 7de dag gehad. Nie 'n dag waarop hulle moes rus nie, maar 'n dag waarop hulle in hulle huise moes wegkruip. Want hulle het geglo dat op hierdie 7de dag loop die afgode hier op die aarde rond. En as 'n afgod jou in die hande gaan kry, gaan dit vir jou ellende beteken. So op hulle 7de dag het hulle weggekruip vir hulle afgode, want hulle vrees hulle. Israel het 'n Sabbat waaruit hulle moes leer. Maar God is vir ons lief en God sorg vir ons. En dan kyk ons na die alledaagse lewe van Israel. Onder die sorg van Israel, onder die sorg van God, kon hulle saai en weer daar gaan vir hulle oes wees. Kon hulle eet en versadig word. En as hulle dors was daar vir hulle iets om hulle dors mee te les. As hulle koud gekry het, was daar iemand wat gesorg het vir warm klere. En as hulle in die aand opgekyk het na die heelal, kon hulle God prys vir al hierdie mooi hierbo, terwyl die heidene in vrees nie eers wou opkyk nie. Want al wat hulle gesien het, is duisternis. Die Israeliet, om dit in die taal te sê wat gegeld het in die tyd van die Nuwe Testament, die Israeliet kon vanaand as die duister gekom het, en al die bose en goed rondloop, kon die Israeliet maar net bid, Vader, in U hande gee ek my gees, en rustig slaap. Hoe kon hulle dit regkry? Psalm 50 gee vir ons die aanduiding. In die gedeelte van Psalm 50 wat u vanmiddag of vanaand kan lees, wat ons nou nie vanoggend gelees het nie, sê Psalm 50 vir die Israeliet, moenie steel nie. Wat het steel met my koringland te doen? Moenie steel nie. Pas jou huwelik op. Wat het my huwelik met my salarischeck te doen? Moenie van ander kwaad praat nie. Moenie hulle beswadder nie. Moenie lieg nie. En Jesus Christus, as ons in die Nuwe Testament kyk, het eintlik op Psalm 50 voortborduur. Hy het gesê, verdra onreg. Hoe bring ek verdra onreg by die sukses van my besigheid? Wees groot genoeg as iemand jou dwing om sy goed 1 myl ver te dra, dra dit vir hom sommer 2 myl ver. Bid vir jou vyand. En as jou broer iets teen jou het, gaan maak dit met hom reg.
Wat het dit met my koringland te doen? Broeders en susters, ons leef in hierdie wêreld en ons kyk om ons en al wat ons sien is korrupsie, haatspraak, agteruitgang van alles. En dan leef ons ook nog in 'n lewe waarin alles duurder word. Ons weet naderhand nie meer waarvan ons gaan leef nie. Siektes, ongelukke en die dood. En wat doen ons? Ons begin grawe en emmers bymekaar te maak om hierdie verdroogde koringland van ons aan die lewe te hou. En ja, 'n mens moet die goeie wat jou hand vind om te doen, dit moet jy doen. Maar hoor wat sê God in Deuteronomium? As julle al die gebooie wat ek julle vandag gee, stiptelik gehoorsaam en die Here julle God lief hê en dien met hart en siel, sal julle oorgenoeg hê om te eet. Kom God se wil na en God sal na jou koringland kyk. En hoor mooi die gedeelte uit Psalm 50. God sê, moet tog asseblief net nie nog offers bring nie. Dis nie wat God wil hê nie. God leef nie van die voedsel wat ons dink ons vir hom op die tafel sit nie. Hy trek nie die klere aan wat ons hom sou skenk nie. En hy bly ook nie in huise wat ons dink ons vir hom sou kon bou nie. Die mens wat my eer is die een wat lof as offer bring. Hy wat reg lewe, vir hom sal ek red. Tog net nie nog offers nie, want God is nie 'n afgod nie. Hy is die sorgsame Vader. Begin eers in jou alledaagse lewe om die koninkryk van God te soek. Moses sê vir die volk Israel, God sal dit dan laat reën op die regte tyd in die winter, want hulle is in 'n winterreënvalstreek. Maar dan gaan hy verder en hy sê, ook in die lente en in die somer sal God reën gee. God sal reg deur die jaar vir sy volk sorg. Nie net reëntyd nie. Broeders en susters, hoor tog wat die Gees aan u wil sê. Amen. Ons slotgesang is gesang 505, eerste, tweede en vierde strofe en dan gesang 508, vers 1 en 2.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.